wat Jan gehou het in sy sitkamer met 3 mense, het Jan oor ons huwelik die volgende gesê. Hy het gesê die woord oor julle huwelik is naked and not ashamed. Dit vang vas die essence van wat ek en Lou, wat ons is vir mekaar en wie ons is. En daai woorde het net, dit red my. En ek dink dit red my omdat ek is 'n komplekse tipe mens. Ek het baie donker in my. Wat deel is met my? Ek is 'n addict. Ek pas nie in boksies nie. So, wat doen ek met donker? En ek is 'n kind van God. So, ons moet leer dat ek hom moet toelaat in my plek waar dit donker is. Om nou nie te kan gaan en byvoorbeeld hy moet weer kan daai donker vat. Sien, in die kerk het ons geleer om 'n mooi masker te dra. Alles is goed. Daar's nie probleme nie. Ek smile vir jou. Kom ons dryf hierdie demoon uit jou uit. Kom ons gee vir jou 'n skrifversie. Mense soos my, dit werk net nie. En ek het 'n liefde nodig waar ek naak kan staan. En net goddelike liefde kan daai plek vat. So ek wil praat van eintlik vandag uit wat ek in hom sien. En dit is 'n liefde waar jy iemand se verkeerd vat. Iemand se oortredinge vat. Ek praat nie van wees saam met my wanneer dit mooi is nie. Wees saam met my wanneer alles lelik is. En dan vat hy dit en hy draai dit. En hy maak my donker lig. Maar net God in hom kan dit doen. So ek weet nie, as ons daai plek wil bereik met mekaar, waar jy naak kan wees en sê, dis hierdie lelike deel, wat niemand anders miskien sien, maar in die huwelik, moet jy kan gaan en sê, hierdie ding het my vandag besoek, en ek gaan vou. Kan ek naak by jou wees? Kan jy dit vat? En jy kan dit net vat, as jy goddelike liefde verstaan, want die requirement van selfsterf, wat dit op jou partner sit, is tremendous. Maar, goeie apostolic teachings kan nie dit verander het, kan my nie reguit hou op die pad nie. As jy sê, ek is 'n baie eerlike mens. Kyk, daar's niks wat my hou daar op daai paadjie, die regte pad. Dit as daai liefde wat ek glims in my man, maar ook in die body, in vriende. En dit maak dat ek nie daai kant toe gaan nie. Want ek gaan nie dit opgee vir dood nie. En dan vind daar in daai liefde, daar is nie 'n sterker krag op aarde as sulke liefde nie. En daai liefde draai dan. Dit draai. As ons deur daai proses gaan met mekaar, dan draai dit my hart. En dit maak daar kom real change kom dan daar uit. Goed, dis dit. Sy het gesê, ek gaan verskriklik hou. Nee, ek gaan nie. Ek is altyd nooit verkeerd. Ja.
skryf en maak 'n nota vir jouself. Jy hoef nie nou die vraag te beantwoord nie. Maar wat se donker geheim in my is ek te bang om met my maat oop te maak? Wat 'n donkerte in my. Voel ek te skaam, daar's 10 redes, te skaam, te bang, is te swaar, is te moeilik, gaan te veel seer bring, ensovoorts, ensovoorts. Vra nie die vraag. Ek lê gisterand op die bed en ek dink, Chantal vra jy die vraag, ek is om te lees en sy sê, Ek doen dit gereeld. As hy lees, dan vra ek hom vrae. It's a woman thing. sy vra vir my, sy sê, Jan, het jy ooit by jou paal ooit, op hulle bed gelê en sommer net gesels en saam met hulle gekyk op die bed. En ek het nooit nie, ek kan nie aan enige intieme oomblik dink van saam wees met my ouers. Ek kan nie een oomblik dink. Terwyl Chantal uit 'n huis uitkom waar sy elke oggend sê, nou nog, as ons by haar maale gaan kuier, dan wakker word en poep, is Chantal weg en sy lê by haar maale op die bed en hulle gesels en kuier. En ek besef dat daar's 'n addiction in my wat ek vir baie jare mee sukkel. Wat eintlik the deep of that desire is to just experience intimacy. Is net om die hinkering vir daai intimiteit wat ek gemis het in my opvoeding. En hier is die waarheid. Elke keer wanneer jy jou hart neig na die substituut, mis jy die seën van God se liefde in die nou. Terwyl ek daai need op 'n manier gaan probeer gratify, mis ek die gratification en die geskenk van gratification wat die Here vir my nou gee. En 'n groot deel van wat ons vandag sê, en ek dink nou verstaan julle dalk 'n bietjie dieper, die genesing van God se liefde. God se liefde is wat ons genees. Maar die manier hoe sy liefde ons genees is 'n klomp goed. Dis nie net een ding nie, dit kan 'n mistiese ervaring wees wat jy met die Here beleef en jy ervaar sy heerlikheid. Maar ek dink die grootste geskenk van liefde wat God ons gee is lewe. It's the life you have. And while you try to get out of the life you have, you miss the very gift that God has given. Die waarheid van al hierdie buiteegtelike verhoudings is onvergenoegdheid met die lewe wat jy het. That's it. Because somewhere you are not embracing fully the life that you have. So you are tempted with a life you think you will have. And that's a lie. It's a huge, devastating, agonizing lie. En jy sal die hele tyd daai beker probeer drink en nooit vervulling kry nie. Want God se geskenk is in die nou. En sy nou is nie net plesier nie. Hierdie lewe wat ek het met Chantal is nie net wonderlik nie. Och nee. Is nie net fantasties en net sien God se lewe wat hy gee is wanneer jy die vrees verloor vir die negatief,
vrees verloor vir 'n slegte omstandigheid of slegte goed, negatiewe goed. Want in die negatiewe omstandighede is daar net so 'n geskenk as in die positiewe omstandighede. In die negatief van ons verhouding is daar net so 'n geweldige groot skat en 'n rykdom as in die positiewe omstandighede. So as to embrace this life that God has given us. So die enigste manier om 'n buiteegtelike verhouding in jou huwelik te voorkom is vervulling. Waar ek nou praat, is om vervulling te beleef in jou huweliksmaat, in die werk wat jy doen, jou passies, jou drome uitleef, die wonde van om liefgehad te word. En dit het baie jare, in my lewe het dit baie jare gevat, vir hierdie eensaam seentjie wat 'n buiteegtelike kind was, my ma en pa het 'n buiteegtelike verhouding gehad, en hulle kon my nie hê en hulle het my opgegee vir aanneming. En dis so ek gekom het by my ouers wat geneem het vir my probeer lief wees het, en skielik is dit 'n ongemaklike verhouding, want ek voel die hele tyd, dis nie my huis nie, dis nie die plek waar ek hoort nie, want ek vind nie assosiasie met my ouers wat my aanneemouers nie. Dis nie dieselfde vlak as hulle nie, dieselfde as hulle gewire nie. So ons het verskriklik min aanknoping gehad, en toe met dit in die bediening te gaan ingaan, en eintlik my hele lewe lank geworstel het met 'n soeke na aanvaarding, 'n soeke net om just to have love. En wat my genees het, is Chantal, my eers kom lief het, terwyl ek nie die maklikste ou mee te leef nie. Ek is 'n moeilike, ook 'n komplekse mens, 'n kunstenaar. Onthou die eerste keer toe ek 'n persoonlikheidsprofiel doen, toe sê ek is 'n melankool. Melancholie. Ek het mos die sanguinies en die koleries en flegmaties, die ou terme, dis daar 'n nuwe naam daarvoor. En toe ek nou daai tyd lees wat beteken melankolies te wees, sê hulle, dis die donker van die 4 persoonlikhede. Dink ek ja. Melankoliek. En want so en Chantal se liefde vir my terwyl ek hierdie donkerte in my het my begin genees. En toe 'n liggaam, 'n gemeente wat my begin lief hê en my aanvaar en wat sê hulle is deel van my, nie te skaam is om met my te deel nie, as ons die Here en met te respekteer en van my te ontvang nie. So oor 'n tyd, julle, is nie gou goedjies waarvan ons nou praat. Oor 'n tyd het daai liefde my begin genees tot 'n plek waar die versoeking net nie meer, nou moet julle mooi luister, die krag het nie. Julle sal sien in een van die volgende skyfies wys ek wanneer ons oor restaurasie begin praat, dat ek nou 'n vis en aas, is nie nou hierdie skyfie nie. En ons is baie keer besig om so met die aas te fight. Want dis is 'n vis wat, en ons probeer asseblief nie die aas vir my bring nie, want dan gaan ek hom vat. Terwyl ons met deel, hoekom is daai aas so kragtig? Hoekom het daai aas so baie pil? Want 'n ander ou gaan verby daai aas gaan en nie eers 2 keer dink ek. Sê, ja, ek is lus vir dit. Hoekom is daar 'n reuk in daai aas wat deep calls into deep? En dit ietsie meer uit te waai van om regtig met jouself baie eerlik te kan begin wees en to find the desire behind the desire and to find the depth of that desire. En kom ek sê vir jou, iewers gaan jy by 'n antwoord kom van 'n onvolkomenheid. 'n Gevoel van onwaardigheid, 'n gevoel van ek is nie goed genoeg nie, vrees vir verwerping, daar's 'n lang lys van emosies waarby ons kom. Hoe kom ons eintlik by dit, daai soeke so, kom dit so kragtig is. En ons almal kom uit 'n ouer huis waar ons ouers die beste van hulle vermoë baie keer foute gemaak. En ons moet met daai seer van dit deel. So